Goeiemôre, ek is professor Hannes Redelinghuys van die Eerste Gemeente van Javashuan Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. Nou ja, ek kondig aan dat Paus Francis toe nou oorlede is vanmôre en dat hy gesterf het Maandag die 21ste April. Nou is daar onmiddellik 'n klomp snert wat die internet infiltreer. Van nou het die groot verdrukking begin en nou gaan die anti-kris homself openbaar. En dis nou die begin van die finale verbondsweek. En daar's nou net 30 maande dan sal die aarde tot 'n einde kom. Nou daar's al hierdie tipe rubbish wat verkondig word. Weet jy wat? Moet jy nie aan dit steur nie. Dit is maar nog net 'n paus wat gesterf het, 'n gesant van die Satan. Want die Vatikaan is die hoofkantoor van die Satan, soos jy al vir jare weet. Die mees gruisaamste gebeurtenisse het daar al gebeur. En van die gruisaamste ontdekkings se goed is als daar binnekant. So ek wil nou nie in detail ingaan oor dit nie. Maar ek wil vir u sê, moet u nie laat vang nie. Hierdie spookpredikers sal nou almal regop spring en almal gaan verkondig, nou gaan die wederkoms plaasvind en nou is dit die verbond en nou is die laaste vredesverbond en daar selfs ouens wat sê dat Romulus gaan nou herlewe. Dit was die Romeinse, Romulus en Ramus was die twee wat die Romeinse ryk gestig het of begin het. En Romulus het vir Ramus doodgemaak. En toe het Ramus hom vervloek en gesê voor hy hom doodgemaak het, dat die ryk van die Romeine sal met bloed besaai wees. Nou ja, hulle reken dat Ramus gaan nou herlewe en Romulus ook heel waarskynlik. So ek weet nie wat die twee gaan doen nie. Maar nou ja, hier is nou weer allerhande fairy tales wat nou opspring. Ek wil sê, gaan na my reeks oor die boek van Openbaring. Begin by deel 1 en kyk op u tyd rustig na die hele reeks. Gaan lank vat, maar glo my, die wederkoms kan nie gebeur nie. Dit is so 2 jaar om deur daai kursus te werk. En die wederkoms na die vredesverbond 1230 dae. Daniël 12 vers 11 sê 1290 dae. Dis 1335 dae, dis van waar die verbond verbreek word, 7 jaar en 105 dae. Nou as ek 1290 vat en ek trek dit af van 2520, waar die 70ste verbondsweek of die 70ste week van Daniël is, dan kry ek dat die voorste gedeelte is 1230. Want 1230 van die sluiting van die verbond, wat nou veronderstel is om te gebeur, 1230 dae, plus 1290 dae, 2520 dae. So moet jy nie aan die neus laat lei en op en af spring nie en vir my 110 goed stuur nie, want dit is 'n klomp rubbish. Dit is totale geestelike rubbish. Internet rubbish. Daar is geen waarheid daarin nie. Die Bybel sê al kom hy soos die engel van die lig, laat hom 'n vervloeking wees. So hierdie ouens, hierdie spookpredikers gaan almal nou op en af spring en allerhande voorspellings maak, soos hulle gemaak het toe Rusland Oekraïne ingeval het en toe was dit the resurrection of the bones of Ezekiel en die goed wat al gepreek word. Ek meen die verbond wat gesluit was deur Oupa Bush, Seem Bush, Clinton, Obama, Yasser Arafat, Dani Botha met sy verspreiding en verkondiging van die laaste vredesverbond en al die goed. Hierdie ouens gaan nou almal rondom rondhardloop, want hulle is almal kop in een mis. Ja, dit is omtrent 'n klomp mis, dis al wat dit is. Hulle mis alles, want hulle is in die mis. So op die einde van die dag, steur u nie daaraan nie, dis nie skriftuurlik nie. Gaan kyk na Daniël 12 vers 1, Daniël 12 vers 1 en Daniël 12 vers 12. Gaan kyk na dit. Gaan kyk na Daniël 12 vers 1 tot 12. Dan kyk jy wat sê die woord. O, ek kan maar eintlik kyk tot by vers 13. Maar die woord is so duidelik. Daniël 9:27. Ek kan nie glo dat mense so vinnig kan wees Maar die duiwel slaap nie. Ek wil net vir jou sê, die duiwel slaap nie. Hy werk overtime, 24 ure. En dis hoekom ons hierdie snert het wat al klaar op die internet versprei word. So ek wil net vir u waarsku, asseblief. Hierdie is leuns wat gegenereer word om mense te kry om te vrees. Want onthou wat ek al vir jare sê, dat die duiwel funksioneer op vrees. Hy funksioneer op vrees. So gaan kyk na die as jy my boeke het, die twee sleutels tot die boek van Openbaring, is dit Armageddon, vasgevang in die anti-Christus-stelsel, en dan die Engelse twee boeke, The Two Keys to the Book of Revelations. Kyk wat sê die woord daar. Nie nodig om die hele boek te lees, jy gaan kyk waar ek die voorspellings vir u uithaal. Wanneer die verlaaste vredesverbond gesluit word, dan sal u weet. Nou ja, so beweeg ons nader aan die eindtyd. En terwyl die Bybel sê, as julle al hierdie dinge sien gebeur, kyk op waar vandaan julle verlosser vandaan kom. Ons as bruid, as Jahviste, ons verwag die wederkoms 1230 dae nadat die finale vredesverbond gesluit is. En glo my, dit sal wyd en suid verkondig word. Kan tel, 1230 dae. Anderste het die Bybel gelieg. Anderste, jy moet geseënd word, sirkuleer hierdie boodskap so ver en wyd as jy kan, dat ons net die mense kry om nie in 'n frenzy in te gaan nie en verboureer te raak nie. Kom ons bid vir mekaar, kom ons bid vir hierdie bediening, dat Jahwe dit seën. Vrede in die mooiste naam, die naam bo elke ander naam, die naam Jahvashua. Halleluja.